Berg, weet julle georder, waar is die radio's? Radio's vang niks op nie. Ons kry. As jy verstel of wat gaan aan gaan haal om dit om dip sien. Telefone. Ek antwoord dan. Maar fucking bel dan, want wat loop boer julle daar oor daai berg? Julle chopper is daai ding. Julle moet hom sien aan die kant van die berg. As jy nie meer die chopper sien nie, stop, dan is jy fucking verkeerd. Hulle het gesê. Ag jou poes, fuck op. Kak praat my nie jou kom. Okay, dit is nou te gesê. God, ek het gesê ry op met die pad.